Ek het 'n hele rukkie terug op SheGlam vir my hierdie lipkit gekoop. Dis 'n glitter lipkit, maar ek het dit nooit probeer nie. So ek het hierdie weer ontdek in my laai. Buite packaging het ek klaar weggegooi, so ek kan nou nie eers vir julle wys hoe lyk die packaging buite nie. Maar dit is so 'n glittertjie. Hierdie is in die shade Center Stage Lip Dazzle Glitter. So hierdie kan julle op Shein kry. So ek is nou nuuskierig om te weet hoe lyk dit. So kom ons probeer dit saam. So in die kit kry ons 'n lip liner, 'n kwassie, 'n double-sided kwassie en dan gom vir die los glitter. Maar nou wonder ek nou net, as jy nou klaar hierdie los glitter vasgeglue het op jou lippe, hoe seël jy dit? Want ek bedoel, as jy gaan tee en koffie drink, gaan daai glitter van jou lippe afkom. So ek wonder of dit edible is. Dit moet seker wees, want I mean, as dit nie is nie, is nogals weird om daaraan te dink dat jy glitter op jou lippe sit, maar jy weet nie of dit eintlik edible is nie, maar jy moet eet en drink. So ja, kom ons kyk, die lip liner. Dis nogals mooi. Dis soos 'n bruin. Dis mooi. Okay, so ek gaan nou ingaan met die lip liner. Dis 'n baie creamy lip liner. Ek dink ek gaan nog steeds contour soos wat ek altyd doen. Ek weet nie of die contour enigszins 'n verskil gaan maak nie. Ons gaan nou maar kyk. Ek gaan met hierdie double-sided kwassie hierdie kant gebruik. Dan wil ek nou net die edges van my lippe uitbuff. Nou vir die gom. Ek gaan eers net my onderlip doen. Dan gaan ek met die sponsie kant ingaan. Dis mooi. Dis regtig mooi. Dan laat ek gou die bolip ook doen, dan kan ons 'n vol prentjie kry van hoe lyk dit. Dis baie subtle, dis nie overbearing glitter in your face nie. Soos my lippe plak aan mekaar. En dit voel vir my lippe baie uitdroog. Ek voel die glitter op my lippe. Hoe lank dit gaan hou, weet ek nie. Maar kom ons kyk. Sien, die glitter kom af. Soos jy gaan praat en eet en drink, dan gaan dit afkom. Dit gaan nie die hele dag bly nie. Ek weet nie of ek hierdie gom bo oor hierdie moet sit om dit in plek te hou nie. Ek gaan net my onderlip doen. Of althans 'n stukkie. Maar ek dink amper ek gaan hom dul. Ja, dit help nie. Hierdie is nie 'n sealant nie. Hierdie is net 'n gom om die glitter op die lip te kry, basically. Ek gaan net hier weer opsit. Is baie mooi. Sal ek dit op 'n daaglikse basis dra? Nee. Sal ek dit vir 'n spesiale geleentheid dra? Ja, maybe. Afhangende van die tema dalk van die event. Maar vir elke dag gebruik? Nee. Sal ek dit aanraai vir 'n troue? Ook nee, vir die eenvoudige rede dat omdat hy jou lippe so uitdroog, gaan dit wys op die foto's. So, ja, die glitter lyk mooi. Maar kyk daar. My lippe is van natuur baie droog, so ek moet die hele tyd lipwas aansit. So hierdie gaan nie vir my werk nie. Maar ja, julle. Baie dankie dat jy saam met my kom speel het om bietjie hierdie lipkit te probeer. Ek waardeer dat jy die tyd afgestaan het om hierdie video te kyk en ek hoop jy het dit geniet. Bye.